Het is so voorreg om in een dienst so te mag saam wees. Baie welkom aan allemaal en ons vertrouw die Heere sal vir ons een goeie dienst wil gee vanochtend. Aletta verjaar vandag, Aletta Lourens. Ons sê vir haar baie geluk en haar afwezigheid lyk het vir my, sy is nie hier nie. Onthou die conferentie vir dolerende gemeentes, vrijdagochtend 9 uur tot 1 uur die middag by Bethal, NG Kerk Bethal dolerend. Dat is in die Hoofveld, na by Secunda, daar die gemeente, en die conferentie gaan uitgesaai word op Teams. So allemaal is welkom om op Teams dit te kan meedoen. Het sal wonderlik wees as ons kan so doen. En dan onthou, die posversaakgelastigde is nou vakant vanaf die einde van juni. So ons het dit uitgestuur op ons WhatsApp groep vir die gemeente reeds. Die advertentie, mense wat wil nog navraag doen, kan dit by Celeste doen. Celeste is natuurlijk die oorzaak dat het vakant is. So jylle kan by haar aansoek of meer inlichting kry, of die advertentie self by haar aanvra as jylle dit nog nie ontvang het nie. Ons gaan na die Votum en Seën groet, Psalm 33 se eerste vers sing. Sing juigend, sing een nieuwe loflied. Daarna bly ons staan vir ons, vir die apostoliese geloofsbelijdenis. Kom ons begin staande saam. Ons hulp is in die naam van die Heere wat die Skepper is van die hemel en van die aarde. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en Jezus ons Verlosser deur die Heilige Gees. Amen. Vanoggend gaan ons die bekende apostoliese geloofsbelijdenis saam belei, hardop saam belei, en net daarna sing ons dan as 'n antwoordlied vers 2 van die 280, U my redder, groot en machtig. Dis eindelijk in 'n sekere sin ook wat ons juist dan nou in die apostoliese geloofsbelijdenis belei. Dan sing ons het ook dan net in daardie vers daarna, en daarna kan ons gaan sit. Kom ons doen het nou hardop, die baie bekende woorde van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jezus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterwe het en begrawe is, en die leiding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterwe het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen.
sit, dankie. Ons kan maar sit, baie dankie. Die volgende vers wat ons gaan sing, gaan ons sittende doen. En dit gaan uit Psalm 119 vers 2 wees. Laat van die wet my nooit nie losstaan. Net die tweede vers van die baie verse van Psalm 119. Nadat ons geluister het na een opsomming van die wet van die Here, die liefdeswil van God vir sy kinders, sy levens in Romeine 13. Romeine 13 sê die apostel Paulus, julle moet niemand iets verskuldig wees nie, behalwe om mekaar lief te hê. Wie sy medemens lief het, voer die hele wet van God uit. Al die gebooie, en nou noem hy nie allemaal nie, hy noem, bring een selectie, jy mag nie echt breek nie, en vooral die deel van die dekaloog, wat handel oor die verhouding met die naaste, jy mag nie echt breek pleeg nie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie begeer nie, of wat er ander gebod daar ook al is, word immers in hierdie een saamgevat, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Jy sien, hy neem die ene helfte van die dekaloog. Die liefde doen die naaste nie kwaad nie, daarom is die liefde die volle uitvoering van die wet. En dit alles is so nodig, omdat julle weet hoe laat het al is. Die uur is reeds daar dat julle uit die slaap moet wakker word, want die tyd van ons finale verlossing is nou nader as toe ons tot geloof gekom het. Die nacht is amper voorbij, dis amper dag. Laat ons dan ophou met die werke van die duisternis en laat ons die wapens van die lig opneem. Die wapens van die lig opneem. Kom, ons sit net so, dan sing ons net vers 2 van Psalm 119. Ons gaan nou eers bid en dan nadat ons gebid het, gaan ons die woord van die Here lees en dan gaan ons een lied sing vir ons voorbereiding vir die verkondiging en dit is lied 254, net die kort versie, is eigenlijk een kort gebed. Hy sê, spreek Heer, want die dienaars, luister, ons gaan om tweemaal na mekaar sing, sommer net so sittende voor die woordbediening begin. So, voor ons daarby kom, kom ons gaan eers tot die Here nader in gebed. Ons bid eers. Here, u troon is in die hemel, u troon in die hoë hemel, sê die Bybel, u gee op aarde blydskap, ook vooral wanneer daar geluister word na dit wat u te sê het. En baie, baie gelukkig is die volk wat na u luister. Gelukkig is die mense wat lewe in die lig, wat van u af afstraal. Want u laat nie vir ons in die duister nie. U is lig, die bron van die lig. In u lig sien ons die lig. En dat u vir ons daarmee ook vreugde gee en bly maak. Baie dankie, ook in hierdie diens vanoggend. En dit ook hier in een omgeving, in een land, in een wereld, waar het maar die meeste van die tyd donker is. Nie omdat het aand geword het, nie, maar omdat het die laaste dag is. Die dag waarin u ook kom, soos die boek Openbaring sê, en dit gebeur nou reeds met u oordele na die aarde toe.
pestziektes en baie ander oordele, om een wereld te roep tot bekering, om een wereld te waarsku. Heere, ons is so bevoorreg dat ons in hierdie tyd mag lewe. Ja, dit gaan nie altyd noodwendig so wonderlik nie, maar wat een wonderlike tyd om die lig van die evangelie te laat skyn. Hoe bevoorreg is ons om te mag lewe uit die lig wat u laat skyn, deurdat Christus die son van geregtigheid oor ons kom skyn het. Heere, wil u vir ons vanmôre ook deur die hoor en die oordenking van die goddelike woord ook weer iets laat ervaar van daardie lig waarin ons mag lewe en dat ons wegvlug van elke skade weer wat in opstand is teen die koninkryk van die lig en om te wandel in die lig soos wat u self in die lig is soos 1 Johannes 1 sê en dat hierdie erediens ons sal kan kom versterk. Heere, wil u vir ons genadig wees, wanneer ons hierdie heilige boek, hierdie heilige skrif, u eie woorde lees en dit oordink en dit ontvang en ook gehoorsaam om Christus ontwil. Amen. So ons gaan vanmôre voort met ons reeks studies uit 1 Petrus. Ons het dit nou vir 2 weke 'n bietjie agtergelaat rondom die Pase. Maar ons gaan nou weer voort vir die volgende klompie weke, wel seker dan tot aan die einde van die reeks, dink ek. Dis natuurlik binnekort ook Pinkster, begin van Mei. So dalk sal ons nog, as ek om so kyk, lyk dit vir my ons sal dalk deurkom voor Pinkster nog. Deur 1 Petrus. Vandag kom ons by hoofstuk 3 vers 18 tot aan die einde van die hoofstuk. Dit is bladsy 310 in die Nuwe Testament, 1 Petrus hoofstuk 3 vers 18 tot aan die einde van die hoofstuk. Dit is vers 22. Ons gaan dit nou lees en dan gaan ons die lied sing soos ek genoem het en daarna gaan ons luister na die verkondiging van hierdie gedeelte. Hy sê by vers 18, en dit is nogal 'n belangrike woordjie, daai woordjie ook, want hy ook verbind hom aan die vorige. Ook Christus het eenmaal vir die sondes gelei, die onskuldige vir die skuldiges, om julle na God te bring. Christus, wat as mens doodgemaak is, maar deur die gees lewend gemaak is. En so, nou daai so is net so belangrik. Dis 'n leidraad, daai woordjie so. So het hy na die geeste in die gevangenis gegaan en daar sy oorwinning aangekondig. Nou wie is daai geeste? Dis hulle wat aan God ongehoorsaam gebly het toe hy groot geduld met hulle aan die dag gelê het in die tyd toe Noag die ark gebou het. Net 'n klein klompie in die ark, 8 in getal, is deur die water gered. Dit dui op die doop, waardeur julle ook nou gered word. Die doop is nie 'n afwassing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n bede tot God om 'n skoon gewete. En dit red julle op grond van die opstanding van Jesus Christus. Hy is nou aan die regterhand van God, nadat hy die bose magte aan hom onderwerp het en die hemele ingegaan het. Ons lees tot sover saam uit die heilige skrifte 1 Petrus 3 verse 18 tot 22. Kom ons sit so, dan sing ons hierdie lied. Thank you.
Dit is Godse wil dat een Christusgelovige mens, wat ter wille van een goede getuienis vir die Here somtijds lei en zwaar krijgt, dit volgens Godse wil is. Dit is wat ons in die vorige perikoop gelees het. Dit is Godse wil. Niet door met opzet naar moeilijkheid te gaan zoeken, maar door net gewoon getrouw te proberen wees aan die Here, bring sommer vanzelf problemen mee. Je hoeft het niet te gaan zoeken. En dit, daar die problemen wat je krijgt. En in die geval van Petrus' eerste lezers was het sommer lijding en het was sommer vervolging geweest. Maar daar die problemen, sê die apostel, is binnen Godse wil. Dis die waarheid waarmee ons 3 weken geleden die vorige paragraaf wat ons bestudeerde, die eerste gedeelte van die hoofdstuk, waarmee je dit afgesluit het, daar mag sommige van jullie wees wat het onthou. Nou sê die apostel Petrus in vers 18, maar kijk wat er pad het die Here Jesus self geloop. Met andere woorden, hy skrywe vir Christene wat probleme het omdat hulle die Here dien, en hij sê, dis Godse wil. Nou sê hy, maar skep moed ouwens, kijk naar wat er pad het die Here geloop. Tijdens sy aardse bediening, toe hy gehoorzaam was aan sy vaderse wil. Ja, Jezus' leiding, met een lang ei, Jezus' leiding voor die sondes was inderdaad Godse wil. En dit was Godse werk. Maar onthou, dit het plaasgevind, die leiding van Jezus het gekom door mensehande. Christus vijandig is, die Jode en die Romeine. En daar die voetstappen, sê hy, sal alle getrouwe en gehoorzame Christen op die een of andere manier ook volg. Dus wat Jezus deurgegaan het, en in sy voetstappe sal jy volg. Wees getroos daardoor, sê hy, wanneer jy swaar kry. Kyk na die Here Jezus se pad. Jy sal in een sekere sin ook ly soos hy in een sekere sin. Lei soos hy, indien jy enigszins tot op die been aan hom getrouw wil wees. Maar daar is natuurlijk ook een verskil, gaan vers 18 voordeur te sê. Christus was namelijk anders als ons. Christus was 100% sondeloos en hy was 100% onskuldig. En hy was 100% seun van God. En daarom was sy leiding wat hy deurgegaan het, absolute suivere onrecht wat om aangedoen is. Hy het hoegenaamd nie verdien nie. Maar Godse wil vir hom was die volgende, sê die laaste helfte van vers 18. Sy onrechtvaardige leiding, sê hy, was plaas vervangen. Dit beteken, hy het die plek geneem van alle mense wat ooit tot geloof sou kom. Sy leiding was vir ons, sê die apostel. Dit is plaasvervangend in die plek van, kijk hoe stel die Heilige Geest dit deur die apostel Petrus se pen. Hy sê, Jesus Christus het vir, daar is een belangrike woord, vir die sondes gelei, die onskuldige vir die skuldiges. Om, en hier is die doel, die woordkie om, dis die doel, om julle na God toe te bring. Briljant is het nie. Jy as een Christen lei, as jy onskuldig lei, in een sekere sin verdien jy dit nog, want jy is een sondaar. Maar die Here Jesus het het glad nie verdien nie, omdat hy die sondeloze seun van God was, en toch het hy dit deurgegaan. Maar waarom het hy dit deurgegaan, sê die apostel? Hy het het deurgegaan vir ons, in ons plek, zodat ons met God versoen kan word dierom. En hy sê, dit was eenmalig, die taak
toen Jezus op die kruis sterven, is die taak afgehandeld. Dit was één offer, net één offer, soos wat ons in die naweek wat voorbij is gesien het. En toen is die skuldiges bevry, hulle is versoen met God. Jezus het als het ware onder Godse toren ingebuk als een soort van een weerlig afleier. Als ons dit moest doen, dan zou ons verloren gegaan het. Allemaal van ons. Ons kon dit niet doen nie. Maar die Seun van God kon. En hij is gedood, maar hij het uit die dood opgestaan, sê Petrus. Hij het uit die dood opgestaan, die laatste woordjes van vers 18, levend gemaakt, dus Christus, levend gemaakt, door die kracht van die Heilige Geest. En nou, elke mens wat op hom begin hoop het, is dus na die Vader gebring. Dit betekent versoen met God, die Vader. Hoop op Christus en jij is bij die Vader, sê hy. Dit is die beste boodskap wat een mens ooit kan hoor. Je kan nie een beter boodskap hoor nie. Als dit niet. Dit is die evangelie. Hoop op Christus en jij is bij die Vader. Want hij het gesterwe in jouw plek om jou naar God te brengen. Dat betekent als je op hem hoop, dan is jij bij God gebring. In kort, broers en zusters, is dit die leren en die onderrug van vers 18. Maar kijk nou naar vers 19 en 20. Die Heilige Geest inspireert die apostel Petrus om een groot voorbeeld uit die oud-testamentiese tijd te gaan halen en de dier te trekken naar die opstandingsoorwinning van die Heere Jezus. Want onthou nou net, hy het vers 18 afgesluit met Jezus wat levend gemaakt is. Vers 18, sy laaste sinnetjie sê ons, Jezus is door die Heilige Geest levend gemaakt. En nou begin vers 19 met die woordjie so. So, met andere woorden, met zijn opstanding uit die dood. So, het hy na die Jezus, na die gevallen geeste in die gevangenis gegaan en sy oorwinning daar aangekondig. So, met andere woorden, hoe? Met zijn opstanding. Zijn opstanding het die aankondiging gedoen. En wie is hier die geeste? Dus hulle wat aan God ongehoorzaam was in die tijd toen Noach die ark gebouwd het. Alhoewel Noach vir jare, solank as wat hy die skip gebouwd het, het hy vir die mense die evangelie bedien en gepreek. En God het geweldige groot geduld met die mense aan die dag gelegd. God het nie sommer net vir hulle gesê, hey, julle beter sorg dat julle in hierdie skip kom, want ek gaan de vloed stuur en julle verduid. Hy het een lang tyd, jarenlang vir hulle gewaarskie, groot geduld aan die dag gelee. Dis hulle, dit is die siele, dis die geeste, dis die siele van verlorenis, sê hy, wat tans nog steeds dier God gevangen gehou word met die oog op die oordeelsdag. Maar Jezus' opstanding het op die een of andere manier sy oorwinning aan hulle gaan bekend maak. Jy sien, daar is twee probleme wat ons hier moet ontknoop. Die eerste is natuurlijk wie precies hierdie geeste is, want jy gaan nou binnen een minuut sien, dis nie so eenvoudig soos wat ek het nou net gesê het nie. Ons moet achterkom wie hierdie geeste is, wat verloren is uit Noachse tijd, en ons moet in die tweede plek moet ons sien, hoe het Jezus sy opstandingsoorwinning aan hulle gaan verkondig? Wel, dus voor die hand liggend, vrienden, dat die geeste beslis die siele is van al die mense wat destijds in die vloed omgekom het. Almal wat buitenkant die ark was toe die vloed begin het, toe die reën begin het. Almal wat buiten die ark gesterwe het, sy siele. Met andere woorden, hulle is fysies dood, hulle is lichamelijk dood, hulle het verdrink in die vloed. Maar hulle lewe nog steeds. Hulle siele is daar, hulle geeste is daar, sê die apostel. En hulle is vir die afgelopen 6000 jaar reeds in die doderyk, in die voorportaal van die hel, waar God hulle gevangen hou vir die finale dag van die oordeel. En dit is tevens natuurlijk ook die geval van alle mense, deur alle eeuwe wat in hulle sonde verlorenheid sterwe. Maar nou is die antwoord op wie hierdie geeste is nou ook weer nie so eenvoudig nie. Want jy sien, ons moet altyd die Bybel in sy groter context lees, en nou is daar twee gedeeltes in die Nuwe Testament wat nou 'n bietjie vir ons probleme gee hier. En die eerste probleem, die eerste gedeelte is hierdie eindste Petrus, net in sy tweede brief,
Maar diezelfde schrijver, net in die tweede brief, 2 Petrus, hoofdstuk 2, vers 4 en 5, als ook Judas, je weet dat zo'n briefie, net voor openbaring, Judas. Hij was een fysische broer van die Heere Jezus, net zoals Jacobus. Judas, 1 hoofdstuk, vers 6 en 7. 2 Petrus 2, 4 en 5, Judas 1, 6 en 7. Die twee gedeeltekies praat ook oor gevallen wezens uit Noachse tijd, wat hier God in kettings gevangen gehou wordt. En daar, in die twee gedeeltes, is het zonder enige twijfel gevallen engelen. Gevallen engelen. Ons tekstgedeelte van vandaag, 1 Petrus 3, 19 en 20, sê nie expliciet dat hierdie geeste ook gevallen engelen insluit nie. Hy sê net, dis die ouwens wat ongehoorzaam was in die tijd van Noach, so dis beslis die mense wat in die vloed gesterf het. Maar ons kan nie hierdie twee verse lees los van die verse uit 2 Petrus en Judas nie. Jy sien, jy kan dit nie los daarvan, jy moet het in combinatie lees. En die verse uit 2 Petrus en Judas neem vir ons terug na Genesis 6, waar ons lees hoe dat sulke engele wesens tot de val gekom het, en dus dit was, sê Genesis 6, die finale strooi, wat vir God laat besluit het om die vloed te stuur. Hulle word in Genesis 6 genoemd die seuns van God, en ons weet, het was nie mense nie, dit moes engele gewees het. In Genesis 6 lees ons dat daar gevallen engele is, wat op een of andere manier kinders bij vrouwens verwek het. En dit terwijl God die engele beperk het tot mannelijkheid, en dus geen huweliksrelaties vir engele moontlik is nie. Dit lees ons in Matteus 22 vers 30, as ook Lukas 20 vers 36. Die twee tekste sê vir ons, engele kan nie trou nie. Hulle is allemaal mannelijk. Met ander woorde, wat engele betref, broers en susters, het God, met ander woorde, dus by die skepping, sekere grense aangaande seksualiteit vir hulle gestel, maar hierdie engele het daar die grense wat God vir hulle gestel het probeer skuif. En hulle het verder ongehoorzaamheid teen Godse wil aangeblaas vir die volle tyd wat Noach die ark gebou het en die woord verkondig het, zodat die massas wat verloren gegaan het in die vloed, sy siele, sy geeste, sy siele, tesame met die gevallen engele, wat kinders bij vrouwens verwek het, in die doodryk wacht vir die oordeel. En tot op hierdie oomblik wat ons vanmorgen op 11 April 2021 hier samen is, is hulle nog steeds daar in die doodryk wachtende op die finale oordeel. Maar 2 Petrus 2 en Judas, die twee tekstgedeeltes wat ik genoem het, voeg nog een paar stukjes detail bij hierdie prentjie. Voor die afgelopen meer dan 6000 jaar hou God hierdie gevallen geeste gevangen, sê hy, in kettings van duisternis, totdat die finale dag van oordeel uiteindelijk gaan aanbreek. En dan Judas sit iets hierby. Judas sê, dit is ewige kettings. Hierdie gevallen engele, tesame met die siele, onthou ons het nou die engele wat geval het, wat die kinders by die vrouwens verwek het, wat Godse toorn opgewerk het. En dan het ons tesame met hulle, het ons die siele, die geeste van die 3000 mense wat gesterwe het in die vloed, wat verloren was, die twee saam, dit moet jy sien, hierdie siele, hierdie geeste, sy voorland is sonder enige enkele stukkie van 'n twyfel, is dit die ewige straf, waarvan hulle die afgelopen 6000 jaar reeds, want die vloed was ongeveer 6000 jaar gelede, hulle die afgelopen 6000 jaar proe
hulle reeds een verschrikkelijke voorsmaak van die hel. En so is het ook die geval met alle mensen wat in ongehoorzaamheid sterven buiten Christus, tot in hierdie dag waarin ons leven. Ik geef vir u twee gedeeltes, voor die wat het afskrywe, ik ga het niet lees nie, ek geef het net voor die wat het skrywe, wat het bevestig, Lukas 16, vers 19 tot 31, die gedeelte waar die Heere Jezus aanhaal van die ryk man en Lazarus, wat beide gesterwe het, en hoe dat Lazarus onmiddellik na sy dood is hy by Abrahamse boezem, en onmiddellik na die ryk man se dood is hy in vlamme. En hy sê, o vader Abraham, stuur toch vir Lazarus aarde toe na my broers, want hulle lewe net soos ek ongered, dat hulle waarsku, dat hulle nie ook in hierdie plek van pijn gaan kom nie. Daar sê Jesus met ander woorde dus, wat die voorportaal van die hel, die doodryk is. En die tweede gedeelte is 2 Tessalonisense 2, vers 8 tot 10, waar die apostel Paulus baie duidelik sê, wat gaan gebeur met alle verlorenes wat buiten Christus Jesus sterwe. Vriende, daar is sekere dinge wat ons nooit sal verstaan nie, en daar is ander dinge wat ons weet. Ons kan niet verstaan precies hoe, want dit vraag allemaal van jullie nou, jullie vragen dit in jullie binnenste. Maar ek het slechte nieuws, daar is nie een antwoord op wat jy vraag nie. En ek weet wat jullie vraag. Jullie vraag, hoe kan gevallen engelen, hoe kan engelen kinders bij vrouwen verwek? En die antwoord is, ons sal nooit weet nie. Want die Bijbel sê dit nie. Jy kan bespiegel, maar jy kan nie weet nie, want jy kan alleen weet wat die skrif sê. En die skrif sê nie vir ons nie. Ons kan nie verstaan hoe hierdie gevalle engele, hoe in die tyd van Noag, hoe hulle tot die val gekom het nie. Ons weet dit nie. Het is so eenvoudig soos dit. Ons glo dit, waarom? Omdat Genesis 6 dit sê. Dis waarom ons het glo. Maar ons sal nooit weet hoe dit kon gebeur nie, en daarom is het sinneloos om jou kop daaroor te breek. Maar, daar is dinge wat ons wel weet. En ek lees dit vir u vinnig onder mekaar. Daar is omtrent 7 of 8 goed uit hierdie gedeelte wat ons wel weet, wat ons met zekerheid kan weet. Nummer 1, ek gaan dit net noem. Die eerste een is, ons weet dat hierdie geeste, hierdie mense siele, as ook hierdie gevalle engele, lewe na 6000 jaar nog steeds. Hulle lewe nog steeds. Moet nie dat enige iemand die kop deur mekaar maak op enige iets wat jy op Facebook lees, enige iets wat jy teekom, enige iemand jou kop deur mekaar maak met hierdie ding van, oh man, as ek dood is, is ek dood, as ek weg, of, nee man, ek gaan terugkom weer aarde toe as iemand anders of iets anders, en dan maar weer doodgaan, en dan maar weer terugkom, en dan maar weer doodgaan, nee, Hebreërs 9:27 sê, dis bestem vir elke mens om net een keer te sterf, en daarna die oordeel. Met ander woorde, moet nie dit glo nie, vriende, hierdie tekstgedeelte van vanmôre is een verskriklike belangrike tekst, jy kan dit nou achterkom, nee, baie belangrike tekst. Hierdie tekst leer vir ons, dat hierdie siele en hierdie geeste in die doderyk is, en dit is daar vir baie duisende jare reeds. Nommer 2, hulle is in kettings van duisternis. Hulle is in kettings van duisternis. Nommer 3, hulle is op pad na die finale ewige hel. Daar is 'n ewige hel. Daar is 'n ewige verdoemenis. Nommer 4, daar sal ook 'n finale oordeel wees. Daar kom 'n finale oordeel. Moenie die stemme glo wat vir jou ander goed sê nie. Die Bybel sê, daar gaan 'n finale oordeel wees. Nommer 5, dis die goed wat ons alles weet, nee, wat ek nou luis. Nommer 5, Jesus het uit die dood opgestaan. Hy het uit die dood opgestaan. Nommer 6, hy het met sy opstanding, sy oorwinning aan hierdie geeste, dis die gevalle engele, wat die Godgegewe grense vir seksualiteit probeer skuif het, as ook die mense siele van allemaal wat in die vloed gesterwe het. Hy het met sy opstanding, die Bybel sê nie, dat hy opgestaan het, en toe het hy gegaan na die hel toe,
om met hulle te gaan praten. Die Bijbel sê nie dit nie. Dis hoekom ek vir die gesê, die woordkie so in vers 19 is baie belangrik. So het hy die oorwinning aangekondig. Hoe? Met sy opstanding, die einde van vers 18. So het hy dit gedoen. Nou, hoe hy dit gedoen het, is die tweede ding wat ons nie weet nie. Ons weet nie. Vriende, ons weet nie. Maar hy het. Ons weet nie hoe nie, ons weet dat. Op een of andere manier het die triomf van Jesus' opstanding in die dood, in die doderyk waar hierdie verloren is gevangen gehou word deur God, het dit weer klink. Dat is allemaal groot waarheid. En die sewende ding wat ons weet, vriende, die mens kan uit die oordeel gered word, mits dit voor jou dood is. Het jy gesien, Noach en sy mense moes betyds in die ark ingaan. Daar was een tyd, daar was een uur, toe begin die reën val, toe maak God die deur toe. Jy kan uit die oordeel gered word, mits dit jou voor jou dood is. Noach en nog 7 ander was immers uit die oordeel gered, want die vloed was die oordeel van God. En die 8ste waarheid wat ons weet is, Jesus is die ark van behoud, die skipie, die ark, het was een groot skip, die skip, die ark, was een teken, was een type, was een profetiese type van Jesus. En wie in hom is, alhoewel dit min sal wees, altyd min sal wees, is vir ewig veilig. In die oordeel van God. Daarom praat ons in die kerktaal van Jesus as die ark van behoud. Dit is wat betref verse 19 tot aan die begin van vers 20 wat ek nou aan u verduidelik het. En die vraag is natuurlijk om wat de rede die apostel met hierdie vreemde stuk lering nou ewe skielik hier inkom. Dus hier het een mens kan dit ook vraag, hoe pas hierdie hele ding waaroor hy nou praat nou in by sy hele argument? Hy wil ons nou sy eerste lezers bemoedig omdat hulle gelei het vir Christus en gedink het God straf hulle omdat hulle iets verkeerd gedoen het, maar hulle het heeltemal die ding verkeerd verstaan. Hulle het nie besef dat as jy vir Christus lewe, dan gaan jy swaar kry nie. Dit is normaal nie, hulle het gedink, hulle het iets verkeerd gedoen, iewers, nou wys die apostel vir hulle, en dis hoekom hy hierdie ding noem, nou wys die apostel vir hulle, wat die waarheid hieroor is, en hy bemoedig hulle, deur hulle te wys, hoe God in staat is, om lewe en lig en triomf te bring, wanneer dinge donker is, hy kan dit doen, o ja, hy kan, soos Jesus' opstanding, in die doderyk weer klink het, so werk God, en soos God in die Ou Testamentiese tyd sy kinders gered het, toe dit gelyk het asof hulle in die kake van rampspoed is, het God vir Noach gestuur en die ark, God is by vermoë om het te doen, wil hy vir sy lesers sê. Dis ook om hy hierdie voorbeelde uit die Ou Testament noem. So dis onder leiding van die Heilige Gees, dis nie Petrus wat daar sit en ja, dis een oulike voorbeeld die daai. Nee. Dis onder leiding van die Heilige Gees wat hy aan Noach dink. Verlos deur die ark van die katastrofiese oordeel van God in die vloed wat oor die aarde gekom het. Ja, die Here weet hoe om sy mense te red. Hy weet hoe. Noach se ervaring wys dit, man. Dis, verstaan nie die trant waarop hy praat met sy lewe. Maar Noach se ervaring wys dit toch. En Godse beloftes vir Noach is later in Christus Jesus vervul. En julle Christene wat nou so swaar kry, is aan Christus Jesus verbind. Met ander woorde, julle is aan dieselfde God verbind wat vir Noach gered het. En julle doop is die sigbare versekering dat dieselfde beloftes wat vir Noach geld het, ook vir julle geld, deur julle verbondenheid met Christus. Is dieselfde beloftes, man. Dieselfde beloftes. Dit bring ons dan by die einde van vers 20 tot 21. 20b tot 21. Jy sien, kan ek net as 'n hakkie sê, voor ek na die twee verse wys, kan ek net as 'n hakkie sê, jy sien, daar sommige hedendaagse teoloë en leraars wat nie meer glo aan die betroubare historisiteit van Noach en die ark en die vloed nie. Hulle lag daarvoor. Hulle lag daarvoor op Stellenbosch. Hulle lag daarvoor in Pretoria, Bloemfontein.
En baie van jullie wat hier sit, kan ook onder hierdie invloed kom, wanneer jullie goed lees en hoor. En dan word begin twyfel. Maar vrienden, ek wil vir julle vanmôre sê, die apostel Petrus en die Here Jesus self het 100% geglo aan die historiese feite van Noag en die ark en die vloed. En daar is nie een van ons wat hier so sit vanmôre wat beter weet as Jesus nie. En wat beter weet as die apostels nie. Nie een van ons nie. Daarom glo ons hulle. Ek glo vir Jesus, broers en susters. Ek glo die apostel Petrus 1 miljoen keer bo enige geleerde van die 21ste eeuw. Amen. Noag, die ark en die vloed is absolute historiese feitelikhede. So sê die Heilige Gees van Christus deur die apostoliese pen in hierdie brief. En ons glo hom. Ons glo hom. Ons glo hom. Daardie skip, daardie ark, terloops die woordjie ark beteken natuurlijk 'n houer vir veilige bewaring. Dis wat die woord ark beteken. Die ark het vir Noag en sy mense uit die oordeel van God gered, sonder enige twyfel, en daarom was die ark heenwysing na Jesus se opstanding uit die dood, wat mense ook van die oordeel van God red. Jesus se opstanding het nie net sy triomf in die doderyk, waar daai verlore siele is, het nie net sy triomf daar laat weergalm nie, nee, hy red ook nou, Jesus' opstanding red ook nou verlore mense voordat hulle sterwe, voordat hulle doodgaan. En God gee 'n sigbare teken daarvan aan mense om hulle daarvan te verseker dat Jesus' opstanding so wonderlik red. En die teken van versekering is die doop. Jy sien die Nuwe Testamentiese doop verkondig en waarborg die uitredding uit die oordeel van God, net soos Noag deur die ark uitgered was uit die oordeel deur die vloed. Die doop wys vir jou, die doop verkondig dat Christus se dood en opstanding die ark van behoud vir jou is. Sy opstanding red die gelowige van God se oordeel en die konsekwensies van die sondes. Die apostel Petrus verklaar dat die doop die gelowiges red. Hy sê die doop red. Wat die werkwoord in die Grieks is aktief en teenwoordige tyd. Wow, dit beteken die doop red nou en hy red aktief. Nie deur iets wat die fisiese liggaam was nie, sê hy, maar dis iets wat die siel was. Die hy sê die doop bid tot God. Dis nie die mens wat bid nie, hy sê die jou doop bid. Nou hoe kan doop bid? Doop is mos nie 'n persoon nie wat 'n mond het nie en kan praat nie. Hoe kan die doop bid? Doop, die doop bid tot God. Dit beteken die doop maak 'n appel op God se trou. Dat die opstanding van Christus die hart reinig. Die doop maak 'n appel op God se trou. Dat die opstanding reinig. Luister weer my vriend. Jou persoonlike waterdoop, wanneer en hoe dit ook al plaasgevind het, solank het net op jou naam was, met water, in die naam van God Drie-enig, deur 'n wettige bedienaar van die woord bedien, daar is die vereistes, op jou naam, met water, in die naam van God Drie-enig, deur 'n wettige bedienaar van die woord, jou persoonlike waterdoop wat jy het, appeleer elke dag, op die getrouheid van God aan sy beloftes, dat Jesus se opstanding jou van die ewige konsekwensies van jou sondes reinig. Dis waar van alle gedooptes, ook diegene wat nog steeds nie gered is nie,
gedoopt is, en moet niet nou dink, ons praat nou net van mensen uit die kinderdoop nie, ons praat ook van mensen wat die belijdenisdoop met onderdompeling bedien, baie sulke doopelinge word gedoop en is nog steeds niet gered nie. Nog steeds niet weer geboren. Je ziet bij kinders, bij kerken, waar die kinderdoop bedien, kom die jongvolwassenes, en kom staan hulle voor die kansel, en leer belijdenis af, en hulle word belijdende lidmate. By die kerken, waar die belijdenisdoop bedien, vind die selfde ding plaas, hulle kom staan, en belei, en leer geloof af, en word dan gedoop. En net soos wat bij ons, jong mense kom met een valse getuienis, hulle is nie werkelijk weergebore nie, hulle ken al die rimpies, weet hoe om die goed af te rammel, na die tijd verdwijnen, hulle, jy sien hulle nie weer nie. Net so gebeur het ook by die grootdoopkerke. Mense word gedoop, en die familie is daar, halleluja, woe, praise the Lord, en daarna, op, by sommige natuurlijk nie allemaal nie. Met andere woorden, je krijgt uit al twee die tradities, broers en zusters. Luister, ach, je weet ons allemaal dat is die waarheid. Je krijgt bij al twee, je krijgt bij alle kerken, krijg je mensen wat gedoop is, maar nog niet wedergeboren is. Nie. Nou, wat betekent het nou? Is die doop nou dood? Is die doop nou ongeldig? Petrus sê, oh, weet jy, ek kon amper nie wacht om dit te kom preek nie, want dit is so'n wonderlijke boodskap. Petrus sê, jou doop is nie dood nie, jy is dalk dood. Jy is dalk geestelik dood, jy ken nog nie die Here nie, maar jou doop is nie dood nie. Jy mag dalk nooit eens daaraan dink dat jy gedoop is nie. Of jy kan dink, ah, whatever, jy weet, maak dit af as iets onbenullig. Maar die skrif het vir jou nuus, my vriend. Jou doop put tot God. Jou doop maak een appel op Godse trou. Dat Jesus' opstanding jou redding is. Is een verstandige mens wat dit raak sien. O, prys die Here vir een mens wat dit raak sien. Prijs die Here vir een mens wat hierdie dinge bietjie raak sien en dan tot diepe inkeer kom. O Vader, is dit waar van my? Is dit wat by my aan die gebeur is? En terugdraai naar die Here toe met een hartelijke bekering. Waarom nie vandag nie, my vriend? Morgen kan te laat wees. Ons moet baie mooi let, broers en sisters, op wat precies in hierdie skriftekst staan. Want onthou, dis Godse woord, en daarom moet ons baie mooi kyk na wat hier staan. Jy sien, op die oor af, as jy sommer dit net so lees, dan klink dit asof die doop op zichzelf red. Dit klink asof die doop op zichzelf red en reinig. Maar so'n gedachte is natuurlijk heeltemal in strijd met die hele rest van die skrif, wat daaroor baie duidelijk is, dat die doop of die nagmaal nie red nie. Bijvoorbeeld die misdadiger langs Jesus op die kruis is bijvoorbeeld recht uit paradijs toe, sonder dat hy ooit water met water gedoop is, of brood en wijn geneem het. Kijk wat sê die apostel. Kijk naar die tekst. Hy sê, die doop red, ja, op grond van die opstanding van Jesus Christus. Daar is die antwoord. Dat is die antwoord. Jy sien, dis die opstanding van die Here Jesus wat red. Want dis wat Petrus nog in die hele paragraaf van die begin van vers 18 af sê. Dis waar hy nog die hele tyd praat, oor die triomf van die opstanding. Dus die opstanding van die Here Jesus, broers en susters, wat was en wat vergewe, en die doop appeleer daarop. Dis so eenvoudig om te verstaan, enige kind kan dit verstaan. Die doop appeleer, dis wat hy bedoel met bid. Die doop appeleer daarop, waarop, op die opstanding van Jesus wat jou enigste hoop is. Die doop verseker die doopeling daarvan. Die doop knoop jou vas aan die opstanding van Christus.
Die doop trek jou aandacht weg van die doop af en focus jou hart op die Heere Jezus' bloed op die kruis, zodat jy jou redding daar kan vind. O, oh, dat is te wonderlijk vir woorde, kan jy sien? Kan jy sien? Toe ek hierdie preek voorbereid het, ek kan nie onthou, ek het vir Biola gesê, dis nou een preek wat my naar die kansel toe drijf, en nou moet ek nog soveel weke wacht. En want het was lang terug, ek kan nie weet wanneer het was nie. Januari, ek kan nie onthou wanneer. Dit drijf my nou om te kom preek. Maar dit is so wonderlik. Die doop, my vriend, is niks anders nie as een goddelike versekering wat vir jou help glo. Is een goddelike waarborg wat vir jou sê, die opstanding van Jesus is jou redding. Die opstanding van Jesus is jou redding. Want die opstanding, hou op vertrou op jouself. Hou op vertrou op jou eie werke. Hou op vertrou op jou godsdienstigheid. Hou op, stop, stop, stop. Begin, begin, begin. Kyk na die opstanding, na die leeg graf. Dis waar jou verlossing leef vir ewig en altyd. Dis die ding wat jou uit die oordele van God uitred. Dis die ding wat jou van die ewige konsekwensies van jou sonde verlos. Dis die ark wat jou uit die vloedwaters van Godse oordeel uittrek. Dis die ark. Dis die ark. Christus is die ark. Moenie twyfel nie. Moenie twyfel nie. Klem vas aan die opstanding van Jesus. Dit sal jou nooit berou nie. Dit sal jou nooit beskaam nie. Nie nou nie. Nie morgen nie. Nie oor 100 jaar nie. Nie oor 1 miljoen jaar nie. Kyk na Jesus en bekeer jou. Dis jou groot troos wanneer jy ly en swaar kry, omdat jy 'n volgeling van Jesus is. Sien jy nou waar kom Petrus nou terug? Dis hoekom hy dit alles sê, nee. Dit is jou troos wanneer jy so probleme het, omdat jy vir die Here lewe. Daar is die troos. En dan, broers en susters, ten slotte vers 22. As jy nou dink, hierdie tekste is majestueus, nou wat sê jy van vers 22? Kan ek miskien nog vers 22 weer 'n bietjie nader trek? Kom ek kyk gou, dis laastens, die laaste tekst van ons gedeelte van vandag. Kyk nou na hierdie tekst, vers 22. Hey! Hy het nou net gesê die doop red op grond van die opstanding van Jesus Christus. Hey! Dis Jesus is nou aan die regterhand van God, nadat hy die engele en die magte en die kragte aan hom onderwerp het en die hemel ingegaan het. O, wat glorie! Majestueus! Majestueus, jy weet as een mens na die Bybel kyk, as jy bijvoorbeeld gaan kyk na gedeeltes soos Efesiërs 6, 1 Korinthe 15, as jy na die gedeeltes kyk, dan sal jy sien dat hierdie, wat hy hier noem, owerhede, magte en kragte, hierdie goeders wat hy hier noem, daai begrippe dui eintlik op die magte wat vir God vyandig gesind is en wat vir die Christene soveel probleme besorg. Dis deel van hulle stryd, is hierdie onsigbare vyand. Soos Paulus in Efesiërs 6 sê, julle stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die onsigbare magte van die lig. Maar nou wat sê vers 22 nou hierso? Jo, hy sê, wie is Jesus regtig? Hierdie Jesus, wie is hy regtig? Hy sê, moenie dink hy is jou speelmaat nie, my vriend. Hy het nie net sy oorwinning in die doderyk gaan verkondig nie. Haha, nee. Hy het ook in die hemele ingegaan, sê die Heilige Gees. Hy is nou aan die regterhand van God, man. Jesus' hemelvaart was 'n triomf, toch, waarin hy ook die engele magt aan hom onderwerp het. Ons het binnen 'n paar weke het ons hemelvaart, sommer klein hemelvaart, boodskapie nou gauw, maar die tekst sê dit toch. Hy daai engele magte wat vir julle soveel probleme gee, sê Petrus. Baie van die probleme wat julle het, omdat julle die Here wil dien. Julle dink is mense wat vir julle daai goed aandoen. Daar is geestelike magte achter het, maar ek het vir julle goeie nuus, sê Petrus. Jesus het hy goed al klaar aan hom onderwerp, toe hy opgevaar het. En hulle is nou nog aan hom onderworpe. Die engele, die geestelike owerhede, die magte, buig die knie voor hom, en huldig hom, wat die dood oorwin het, as die oorwinnaar. Ja, wat 'n boodskap, Tafelberg.
Wat een boodschap. Elke ware kind van die Here is bij Christus ingesluit. En mijn vriend, als je bij Christus ingesluit is, dan zit jij eindelijk in beginsel al in een positie van bescherming en van gezag. Want waar is Christus nou weer? Ah, hij is aan die rechterhand van die majesteit, van die kracht en die macht van God. Zijn autoriteit. Dat is toch wat rechterhand betekent? Bedoel niet hierdie fysische arm niet. Dat bedoel een plek van eer en macht en autoriteit. Dat is waar Jezus is. Maar als jij nou ingesluit is bij hom, waar is jij dan? Mijn aarde. Dat betekent, mos nou dat ik, en dat sê Paulus voor ons in Efesiërs 2, vers 6, dan betekent het mos nou. Dat ek is nou in een positie in Christus van bescherming. Een Christen mag dat dus somtijds zwaar krijgen. Dit is zo, dit is waar. Een Christen mag dit somtijds hot achteren. Maar hoor hier, die Christen is nooit een oorwonne verloorder. Nooit. Nooit. Want Jezus is dit niet. Is Jezus een oorwonne verloorder? Nee. Is die persoon wat bij hom ingesluit is een oorwonne verloorder? Onmondelijk. Kan niet. Omdat hij dit niet is, nie, is ik dit niet. Prijs die Heer, voor altijd en eeuwig. Kom ons bid net. Heere, wat een rijke, grote inhoud van Godse woord. Met hierdie paar verse, kan nie onthou hoeveel, 5, 6 verse. Dit is zo'n rijke, grote, grote inhoud. Mag ons in alle ootmoed kom bid en vraag of u Gees ons in die volle implicaties hiervan sal wil inlei. Dat het in ons levens kan werk. Daarie triomf, dankie Vader, dankie daarvoor. Daarie opstandingstriomf van Christus. Maak nie saak wat oor ons pad kom nie. Die feit van die opstanding van Jezus bly onwrikbaar staan. En dit dra ons dier dik en dun. Dankie dat die doop nooit verdwijnt nie. Maar voortdurend om Godse trouw, aan Godse trouw verbind is. Gedurig appeleer op Godse trouw. En ons verzekeren dat ons altijd op Christus' opstanding ons mag verlaat. Zelfs iemand wat gedoop is, op wat een manier ook al, maar wat nog verloren is, wat nog niet zekerheid van zaligheid bezit nie, mag juist op grond daarvan tot bekering kom, tot redding kom, tot geloof in hom. Ons bid Heere dat u voor ons ook zal aanwijzen. Die persoon wat u gekies het om die nieuwe zaakgelastigde van hierdie gemeente te mag wees. Ons bid vir die conferentie vrijdag bij Bethel. Heere, dat u seën ook kennelijk daarop mag rus en dat daar die conferentie dalk mag uitloop op een wonderlijke uitkomst. Een wonderlijke een stuk wijsheid wat van die Heere zelf mag komen. Voor ons gemeentes, aan alle gemeentes, en nie net gemeentes nie, ook individuen en gelowiges, wat die waarheid lief het, en wat die waarheid omhels. Ons bid het, Vader, in die naam van hom, wat die oorwinnaar is, sy opstanding bevestigt het, Jesus Christus, die Heere. Amen. Ons het nog steeds nie bankcollectes nie, maar ik kan by die deure kan u bijdrage lever as u wil. Daar is so'n kussie wat u kan bijdrage as u wil gee. Ons gaan nou een laaste vers sing en dan gaan ons die seën ontvang en dan net weer lekker sit vir 'n paar minute om te luister na Stefan se orrel naspel. Ons het eindelijk hierdie lied al reeds gesing, u sal sien, ja, dat is 281, hè.
Maar ons het net nou 2:8:0 gesing en die melodie is diezelfde. Het zijn andere woorden uiteraard. Hier zo, vers 2 en 3 nou. Lei ons, Heere, groot en machtig. U alleen, ons zorg en stut. Als die toekomst ons bekommer, zal u, Heere, ons beskut. Ons beschermer. Ons beschermer. U, die God wat ons behoedt. U, die God wat ons behoedt. Die genade van ons Heere Jezus Christus en die liefde van die Vader en die gemeenschap van die Heilige Geest zal met jullie elkeen wees en bly. Amen.